Hallo maats. Welkom terug by Bev se Bybelstories. Vandag hoor ons 'n sagte storie uit die boek Genesis, genaamd Die geboorte van Josef. Jakob het 'n groot familie gehad. Jakob se vrou Lea het kinders gehad en so ook die ander vroue in Jakob se huis. Maar Jakob se vrou Rachel het nog nie kinders gehad nie. Rachel het lank gewag. Sy het gebid en God vertrou, selfs wanneer haar hart hartseer gevoel het. God het Rachel raak gesien. Hy het haar gebede geken en haar onthou. Eendag het God Rachel se gebed verhoor. Sy het 'n seentjie gehad. Rachel het hom Josef genoem, wat beteken God sal byvoeg. Rachel was baie bly. Sy het geweet God was goed vir haar. Josef was baie spesiaal vir sy pa Jakob. Jakob het hom baie lief gehad en God gedank vir hom. Josef se lewe het pas begin. God het 'n groot plan vir hom gehad, 'n plan wat Josef nog nie kon sien nie. Hierdie storie herinner ons dat God ons gebede verhoor. God se tyd is altyd reg en God vergeet nooit sy beloftes nie. Dankie dat jy geluister het en onthou, God het jou lief en hy ken jou hart. Amen. Hallo daar, my naam is Josef. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou like en subscribe. Sien julle weer.